nog meer selfies te kry. Hallo. Is Tjoepie hierso van Farmbook. Hoop het gaan goed nog al by julle. Ek het nou gedink ons gaan 'n bietjie ding doen hier oor pekanetmarkte. Vooral omdat dit op hierdie stadium tyd is, daai tyd van die jaar ons almal oesmosse gaan te kere en al die goeders. Saam met my het ek vir Gerard daarvan Empire. Gerard, nou eerstens laat die ouers nie dink net ek het nou iemand gekry wat klomp twak praat hierso nie. Vertel ons bietjie wie en wat is Empire? Hoe lank is julle al in die bedryf al die goed? Thanks Andre, dankie vir die geleentheid. Man, ja, dit is ons is al 'n klompie jare in die bedryf. Ons is so twee generasies in die bedryf. Begin alles by my pa wat in die hoof van die landbouafdeling was by die NOK. En het ons so 12 jaar terug het hy en die seuns, ons is vier broers, ons basis besigheid begin waar ons net te begin invoer in die land in. So ons is vandag kan ek sê ons is al Skies. Vloer ek daar. Ons is vandag een van die invoerders van neute in die land en wat een van die groot manne wat dan 'n bietjie invoer. Ons voorsien bietjie die retailers en noodgedwonge eintlik het ons ook moes begin plaaslike produk aankoop wat nie beskikbaar was nie. En pekaneute is een van dit. Vandag het ons in die pekaneutbedryf, makadamia bedryf, okkerneute, al daai is produk wat plaaslik verbou word en dis als produk wat ons vandag uitvoer. So ons het 'n lekker hand daarin en dan natuurlik die plaaslik geproduseerde droë vrugte uit die Kaap uit en ook bietjie uit die Laagveld uit is alles goed wat ons vandag doen. So ja, so ons raak so bietjie aan alles. Ons voer in en ons voer uit. En ons voer deesdae amper so klein bietjie meer al uit as wat ons invoer. So dit gaan goed. Ons kan nie kla nie. Goeie bedryf. Dankie Tim nou. Uitstekend. Ja, okay. So julle het daarmee 'n idee waarvan julle praat. Sê gou vir my bietjie, hoe lyk die pekaneusmarkte op hierdie stadium? Waarom is die ons besig, die Chinese en Mexikaners, die lot? Wat kan ons verwag? Lyk die goed? Ag, Andre, ek dink is maar soos altyd. Dit is so 'n bietjie stilte voor die storm. Ons het gesien dat die pryse op 'n hoër vlak begin het as laas jaar. Ek praat van die dollarprys, nie die randprys vir die boer nie. Ons kan nie te veel uitbrei oor waar die rand heen gaan nie. Dis altyd maar moeilik een. Maar die dollarprys het hoër begin. Hy het bietjie teruggesak met verwikkelinge in China. En ons is tans besig om te sien dat hy weer besig is om terug te klim na waar hy so maande wat gelede was. So ek dink weer eens soos altyd, ons kan voorsien dis dit uit snaaks gebeur wat mense kan verwag hier die pryse gaan opgaan en redelik stewig gaan opgaan. So ek dink is 'n goeie tyd om nou nog so 'n bietjie te wag. Ek dink mense het al jou neute nou in een mandjie gooi en verkoop jy. Ek dink jy kan maar so 'n bietjie wag. So jy wat jy wil sê is dit gaan nou nie 10 to 1 nie wees soos laas jaar nie. Ons sit in 'n situasie waar ons meer tradisioneel gaan in terme van die middel Julie Einde Julie is amper die piektyd om te bemark. Ja, ek dink dieselfde kom. Ek dink die oes is so bietjie later as laas jaar as ons kyk na die statistiek. Dit lyk vir so 'n klein bietjie later as maar ons praat van 'n week of twee. Maar tipies wat gebeur is die oomblik wat basies die manne begin oes is wanneer al die Chinese inkom, al die kopers kom in die mark in en dan begin die pryse stelselmatig te lig. Daar is natuurlik meer neute hierdie jaar. So die impak daarvan gaan ons ook sien, maar ek glo nie dit is noemenswaardig dat dit skielik gaan maak dat ons te veel neute vir China het nie. Ek dink ons kan nog steeds verwag dat die pryse van hier af gaan opgaan. Soos ek sê, ons weet nie wat gaan gebeur. Daar jy weet enige snaaksighede nie, maar as dit gewone jare is, gaan ons definitief die pryse sien skuif. Ek dink die moeilikste op hierdie stadium bly die wisselkoers en ongelukkig het niemand die antwoord daar nie. Maar pryse definitief waar die fuck. In terme van wat Amerika en Mexico en die ouens gedoen het enige invloed? Kom ek sê wat interessant is, dit was 'n goeie jaar gewees uit Amerika uit. So dit was ek dink dit wat lekker was van hulle het definitief die pryse uit gelig saam met hulle. Wat interessant is wat ek tog sien op hierdie stadium is dit as jy gaan kyk na die gemiddelde plaashek prys. Jy wil nou lekker so tussen die bome staan hier. As jy 'n prys nou hierso vir al jou neute saam sou kry, dit lyk of ons in wesentlik laer is. En ek praat nie van die oversize prys nie. Ek praat van die gemiddelde prys wat 'n boer gaan afhaal. Dit lyk vir laer as in Amerika. So mense gaan bietjie mooi moet kyk en dis ook hoekom ek bietjie saam die verwagtinge dat ek dink die pryse gaan nog bietjie opgaan. Die tweede deel saam met dit wil ek ook sê is jou in jou kernpryse. Jou kernpryse is eintlik heelwat hoër as wat dit laas jaar was hierdie tyd. So dit maak net vir my sin dat mense die indoppryse gaan sien wat saam gaan. So ek dink my daar gaan 'n goeie kombinasie wees van pryse. Die invloed van Amerika, ek dink positief. Ek dink nie daar was te veel neute nie en hulle het ons gelos behoë pryse. Ons moet net bou op dit. En ons oes hierdie jaar
Hoeveel in termen van hoeveelhede en kwaliteit en so? Jo, ja, daar is een groot vraag op hierdie stadium. Hoeveel? Wat allemaal wil weet. Ja, nee, daar is soos niemand wat weet nie. Ek dink die manne praat van, hulle kyk na 14.000 ton. Ek sal my geld daar sit as ek moet, dus ek sal in dieselfde rigting dink. Kwaliteit een bietjie kleiner as laas jaar. Ek is nog nie oortuig dat ons op die eerste paar neete wat afgeval het van die seisoen moet sê dat die hele oes gaan kleiner wees. Ek was vandag by 'n boer gewees wat mooi neete het. Ek glo hy gaan groot volume stoot. So, en so, dit gaan groot neete wees. Ek wil vir jou sê dat meerderheid van die neete was natuurlijk nog steeds oversize en extra large soos alle vorige jare. So nie, ek dink is baie vroeg om te sê, het is kleiner neete. Ek dink by einde van die dag, het gaan baie soortgelyk wees as vorige jaar. En laas jaar was uitermate groot gewees. So ek dink mense moet dit nie teen laas jaar govern nie, dalk die paar jare voor dit is meer. So maar ek dink 'n goeie jaar. En dit lyk of die neete goed gevul is. Ons het nie meer so baie neete in die chucks wat groen is soos laas jaar nie. So ek dink dit gaan 'n goeie jaar wees. En dan net 'n ander ding wat jy manne kan doen is hier in die comment section hieronder, as ek dit so kan wys. Vraag bietjie vraag wat julle het, wat wil julle weet in die volgende programme. Ons gaan so eenmaal 'n week gaan ons so insetsel doen net oor pekenet markte tot einde Augustus toe. En dan nog bietjie kyk rondom wat die gradering en hoe mense daai tipe van goeders doen. Gerard, net weer as jy manne jou wil in die hande kry, ek weet hulle kan by jou lewer op is Empire Trading, nê. EmpireSA.co.za is die maklikste. Dit is daar soos maar EmpireSA.co.za. Hulle kan my definitief daar in die hande kry. So baie mense, ons kan die man help. Ja, ek wil vir een ding wat ek wel vinnig vir die manne net daar buite wil sê is as jy na die pryse kyk wat die prys aangaan. Dit is mense met ek sê altyd jou dollarpryse in China en jou dollar moet maar opmatch na Suid-Afrika. En jy kyk gewoonlik so tussen verskillende groottes na enigiets van so 30 tot 50 Amerikaanse sente. So gaan slaan die sakrekenaar en gaan doen die wisselkoers omskakeling en ja, dan gaan jy basies kan sien waarna mense kyk. Ek dink dis belangrik want ek dink mense met daai waarde is wat mense hier moet uithaal uit die neete uit en ek dink dit is daar. So as die neete goed lyk en hy het volume in, maar dan gaan julle groot maak hierdie jaar. Klink vir my reg 100. Nou luister jy, ons praat dan weer oor 'n week met jou. Groete. Lekker, ek waardeer, altyd lekker. In 'n warm hartswater. Ek wil net sê in 'n warm, ek het 'n ja, nee, is warm. Jy sla af. Ja, ek sweet ook 'n bietjie. O, jy's nie, ek jok.